Prijs sy naam. Vader, ons is so dankbaar vir die woord, wat werkelijk brood vir ons is. U het gesê, eet my vlees, drink my bloed. Ons wil die vlees eet vanmorgen, Here. Ons wil die woord inneem, ons wil vanmorgen vra dat die Heilige Gees aan ons openbaar, ons sal versterk en ons dit in ons sal inbelê, wat nodig is, Here, om in hierdie tyd uit te kan staan vir die namensaak van Jesus Christus. Rus ons toe, Vader, is ons gebed in Jesus' naam. Amen. Jy verstaan dat jy kom die kerk toe om geëntertain te word nie. Ek is nie een goeie entertainer nie. Maar jy word, kom kerk toe om toegerust te word, sodat jy buitenkant een verskil kan gaan maak aan een verlore gaande wereld. So as jy honger, sit jou borslap aan, of jou voorskoot. As jy dalk mors, of ek mors op jou, moet nie my kwaad wees nie. Ek gaan weer een paar goed sê wat jou kan laat rondskuif, maar toets het aan die woord, nie wat ek sê nie. Ek het nie die woord geskuif nie, ek deel dit net met jou vanmorgen, sodat jy gestig en aangeraak kan word. Ek wil net vinnig een paar goed sê wat ons verlede week gesê het, want hierdie boodskap sluit so half aan daarby. En dit is, dat as weergebore kinders van die Here het ons meer gesag as wat Adam en Eva gekry het. Adam en Eva het gesag gekry oor hierdie aarde, maar Jesus het vir ons gesag gegee in die hemel en op die aarde en onder die aarde. Want hy het gesê wat jylle op die aarde bin sal hemel gebind wees, wat jylle, en hy het vir ons die gesag en autoriteit gesê. Ons het meer gesag en autoriteit as wat Adam en Eva gehad het. Want ons is nie bedelaars nie, dit sê jy vanmorgen hoor, maar ons is generaals in Godse weermag om autoriteit en gesag af te dwing. Deur die dood en die opstanding van Jesus het Godse werk afgehandel. Jy kan nie nou weer vir die Here vra om sekere goed te kom doen nie. Hy het sy deel afgehandel. Godse deel is klaar. Toe hy gaan sit, toe hy gesê het, tetelestai, beteken, it is finished. I paid the full price. All is paid. Toe gaan sit hy langs die Vader en nou wag hy dat ons die vijand een voetbank van sy voete maak. Dit nie awesome nie. God het sy krag binnen in elke gelovige, weergebore, geesgevulde kind van God geplaas. Hoor nou mooi, God het sy krag binnen in elke weergebore kind van God geplaas. Weergebore, geesgevuld. Ek glo, jy kom tot bekering, jy laat jou doop, jy word gevul met die Heilige Gees, en nou is jy diensbaar, bruikbaar. Partij mense kom net tot bekering, hulle doen nie die doopding nie, ek sê nou maar doopding, hulle praat van die doopding, doen nie dit nie, maar hulle wil nog net so groei soos ander groei. Is onmoontlik om geestelik te groei, as jy ongehoorsaam is aan die woord. Die Bybel sê, kom tot bekering, laat jou doop, en jy sal vervul word met die Heilige Gees. Nou, jy kan vervul word met die Heilige Gees, voordat jy gedoop is, daar is een specifieke orde nie, maar dit is een goeie raad om, as jy tot bekering gekom het, laat jou doop, want die doop beteken nie om nat te word nie. Die dood beteken, ek sterwe my ou natuur af. Ek lê my ou mens neer. Ek draai my rug op die goed wat was. Nieuwe mens, die ou dinge verby gegaan en ek staan uit die water uit op en ek stap in 'n nieuwe lewe. Die Bybel sê, nieuwe skepping, heeltemal nieuwe skepsel. Ons sien dit in Johannes en Petrus, ek het vorige gesê, kom by die tempel en hier sit een man, hy is in die gewoonte om te betel, by iemand raam elke oggend sit hom daar neer, want by die kerk kry hy baie geld, ek sien die sekuriteitswagte geniet het om hier te werk, want hulle kry tips. Daar is hier nog een plek waar hulle tips kry nie. En nou, hy sit by die kerk en hy hou sy hand uit, en Paulus sê, Petrus en Johannes sê, silver en goud het ons nie, maar wat ons het, nie wat ek nog moet kry, wat iemand anders moet gee nie, wat ons het, gee ons jou. In die naam van Jesus staan op loop, en toe vat hy hom in sy hand, en hy rig hom op. En dadelijk het sy bene sterk geword, en hy het saam met hulle die naam van die Here groot gemaak. 2 Korintiërs 6 vers 12, lees gauw saam met my. Paulus is aan die woord, en hy praat met die gemeente van Korintiërs, hy sê, nie in ons het julle dit te nou nie, maar in julle binneste het julle dit te nou. Wow, dit is een kwaai aanklag teen ons. Nie in ons nie, there is no lack of room for you in our hearts, but your lack of room is your own affection for us. Dit is,
in julle, en dan hoor dat sê Efesiërs 3 vers 20, aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink. Ons ken hy skrifie, ne? En ons hou net daarop as ons dit quoteer. Maar die volgende is belangrijk. Volgens die kracht wat in ons werk. Nie in hom werk nie. In ons werk. Petrus sê, wat ek het, in ons gee ek jou. Met ander woorde, hy het dit, hulle dit gevat en gesê, dit is myne. Ek wil hê dat jy moet hoor, ons is nie bedelaars nie. Ek hoor mense smeek die Here. Here, sal u asseblief dit doen? Of sal u asseblief daai doen? Die Here gaan nie iets nou doen wat hy 2000 jaar terug klaar gedoen het nie. Daar is seker goed wat hy 2000 jaar terug klaar gedoen het en vir ons die gesag en autoriteit gegee en sê, nou doen julle dit. Okay, ons is die bedelaars nie, ons is manne en vrouwe met gesag in die Here en ons kan sê, soos Petrus sê, Matteus, in Handelinge 3 vers 6, silver en goud het ek nie, maar wat ek het, dit gee ek vir jou, in die naam van Jesus Christus, die Nazareener, staan op en loop toe, gryp hem aan sy rechterhand, hy rig hom op, en onmiddellik het sy voet en enkel sterk geword, en hy het opgespring, en gestaan, en rondgehardloop, en saam het hulle in die tempel ingegaan, terwyl hy rondloop, en spring, en God prys. Daai tempel het nog nie so iets ervaar nie. Die orde van daai dag in die tempel was verbreek. Die godsdienstige mense daai dag het gesê, nou wat kom met die ou aan? Die wat om nie geken het, nie weet geweet het nie. Maar die wat verstaan het, was saam met hom bly en het God verheerlik. Christene wat nie besef dat hulle nou in Christus nuwe skepsels is nie, gebruik nie hulle Godgegewe autoriteit nie. As jy nie weet wat jy het nie, hoe kan jy het gebruik? Elke weergebore kind van God het die goddelike kracht klaar ontvang in sy of haar binneste en ons moet leer om dit te gebruik. Ons gebruik het nie, want ons weet nie wat ons het nie. My volk gaan ten gronde weens een gebrek aan kennis, sê die Bybel. Jy moet teen jou omstandighede opstaan en dit aanspreek met gesag en autoriteit. Ek het julle vertel van die verlede week ontvinding wat ek gehad het. Ek het die vorige aand het ons laat geëet en daar was een pudding. Mense, maar hy was lekker. Het was so'n cream met kersie op en ek het hom klaar geëet. Hy was te veel, maar ek was klaar verzadig. En die aand toe gaan slaap ek bietjie vroeg en toe word ek wakker van sooibrand. En die volgende ochtend toe sê die pastoors in die saal vir my wat in die ander kamer geslaap het. Ek hoor het een bietjie gesikkel gestrand. Ek sê ja, ek het een bietjie sooibrand gehad. Hy sê, het jy een mantelvliesbreek? Weet jy wat, dat is een pilliekie, net so'n klein pilliekie, wat wonderlik werk vir dit. Dus ek so teleeggesteld in die man. My, sy pilliekie vir my wil gee. Want ons is manne en vrou met autoriteit en gesag, en baie keer kry ons sooibrand omdat ons verkeerde dinge doen. Dit beteken nie, ek het die mantelvlies breek nie, ek het te veel geëet die vorige aand. En ek het nie reg geëet nie, en ek moes later gaan slaap het. Maar toe was daar niks om te doen nie. Ek wil nie die televisie kyk nie. Jy moet teen die omstandighede in jou leven opstaan. My broer en sister, as mense wat gebrek gaan onder finansiële druk, want die vijand het een of ander manier een recht gekry om jou financieel te onderdruk. En jy denk nou maar net, my pa was arm, my opa was arm en ek is arm. En ons is maar die armes. Staan op! Gebruik jou gesag en autoriteit in Jesus' naam en sê, ek hoef nie arm te wees nie, want hy het gesê, ek het gekom dat jy oorvloedige lewe kan hê in Christus Jesus. Maar jy sien, godsdienst gebruik die Bybel ook teen jou, het jy geweet. Johannes 15 vers 5 staan daar, ek is die wijnstok en julle is die lote, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug. Want hulle kwoteer gewoonlik net die laaste stukkie, want sonder my kan julle niks doen nie. Sonder my kan jy niks doen nie. Ek wil hê dat jy moet vanmôre weet, dat ons het die vermoë, en as jy in jou eie vermoë wil werk, in jou eie krag, in jou eie vlees, kan jy niks doen nie. Maar die goeie nuus is, ons is nooit sonder hom nie. Ons is nooit sonder hom nie. Hy is altyd by ons. Ek was 'n sondaar. Ek jag hoor, ek die ander dag toe bid iemand nog sê, Here, ons is nou maar net sondaars gered deur genade.
Sy is nie meer een sondaar nie. Ek is nie meer. Ons maak foute, ek is nie meer een sondaar nie. Ek was een sondaar. Toe word ek gered deur genade. Gevul met die Heilige Gees. Weergebore. Nou is ek een kind van God. Nou is ek die geregtigheid van God in Christus Jesus. Ek is nog nie wat ek moet wees nie. Dank die Here, ek is nie meer waar ek was nie. Maar ek is nie een sondaar. Jy moet nie nooit na jouself verwys as 'n sondaar nie, want jy is dit nie. As jy weergebore is, is jy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan en alles het nuut geword. Galasiërs 2 vers 20 sê dit so mooi. Ek is met Christus gekruisig. Hoe dit gebeur? Toe ek my laat doop het. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef, Christus kuier by my. Baie mense lewe asof Christus net so na oggende by hulle kuier en die res van die week maak hulle wat hulle wil, doen wat hulle wil, gaan wat hulle wil, sê wat hulle wil en hulle lyk net soos die wêreld. Christus leef in my en daarom moet ek anders wees as die wêreld. Daarom moet ek anders wees as die gemiddelde ou. Los maar die kaptein span die seile daar goed. Dit is waar dat ek sonder die Here niks kan doen nie, maar ek is nooit sonder die Here nie. Ons is nooit sonder die Here nie. Ek is altyd in die teenwoordigheid. Ons is altyd in die teenwoordigheid van die Heilige Gees. En daarom het ek en jy die gesag en autoriteit om God se krag te beveel. Ek gaan nou kom by 'n moeilike skrif om te verstaan, maar ek wil hê jy moet my net verdra. Onthou jy toe Esegiel by die vallei van dorbene gekom het? Onthou jy dit? En die Here sê vir hom, Esegiel, dink jy hierdie bene kan lewe? Hy sê nie ja nie, en hy sê ook nie nee nie. Hy sê, ach Here, u weet. Slim, ne? Ach Here, u weet. Hy sê, ek wil hê, jy moet oor hierdie dorbene profeteer. Ek wil hê, jy moet oor hierdie bene praat. Ek wil hê jy moet jou gesag en autoriteit wat ek nou vir jou gegee, gebruik om met hierdie dooie bene te praat. Sê vir hierdie dooie bene, kom by mekaar, seenings, vleis, en daar staan hulle magtige reel. Hoe het hulle by mekaar gekom? Deur dit wat hy gesê het. Vind jy? Jou lewe mag miskien vandag lyk asof het uit mekaar uitgeval het en jou finansies soos 'n klomp dorp droë bene. Jou finansies kan lewe. Jou gesondheid kan lewe. Alles waarmee jy sukkel kan lewe as jy net leer om gesag en autoriteit te neem en dit te gebruik en daaroor te spreek, te profeteer en te sê, so sê die Here. Maar as jy nie weet wie jy is nie, kan jy dit nie doen nie. Daar was 'n vroukie, 'n VDW vroukie, 'n man was 'n profeet in Elisa of Elia se skool. En sy was in 'n finansiële verknorsing. Haar man is dood en haar met 'n klomp skuld nagelaat. Klomp skuld. Haar finansies was. Hulle wou haar seuns kom haal het om hulle te verkoop vir slawe sodat sy haar skuld kan betaal. Toe gaan klaar sy by die profeet en die profeet sê vir haar: "Wat het jy in jou huis?" Sy sê: "Ek het niks in my huis nie behalwe 'n bietjie olie." Sê, dis 'n goeie plek om te begin. Wat het jy in jou huis? Nee, kan jy dalk iets in die hande kry om, sodat ek jou kan help? Nee, wat het jy? Ons almal het iets. Almal het iets. Die Here sê nie, gaan haal iets of bereik iets of bekom iets nie. Jy het dit. En dis waar hy wil begin. By die bietjie wat jy het, wat jy klaar het, dit wat in jou is. En wat het ons in ons? Ons het nie 'n bietjie in ons. As ons net kan besef wat ons in ons het. Die krag van God in ons. Maar nou sê vir hierdie vroukie, vat daai wat jy het. Gaan nou eers buitekant toe. Hy gee vir haar 'n blanke tjek. Hoor mooi, 'n blanke tjek. Hy sê vir haar, gaan bepaal jy hoeveel jy wil hê. As hy sê, gaan leen vir jou kanne en leen nie te min nie. Hy waarskie jou nogal, leen nie te min nie. Gaan leen vir jou kanne en leen nie te min nie. Met ander woorde, gaan buitekant toe en bepaal hoeveel jy wil hê en as jy terugkom, dan maak ek dit vir jou vol. Die ou bietjie olie wat sy gehad het, kon nie eers een van hy kanne binne gesmeer het nie. So min, want dit was min olie. En toe sy die deur toemaak, die opinies van ander mense, die opinie van die kenners van olie, die opinie van kenners van hoeveelhede
en somme, die slim ouens wat kan somme maak, so vir gesê het, dit klop nie, dit werk nie. Maar luister, Godse somme werk nie altyd nie. Geestelik gesproke, dit werk nie. Want my bietjie wat ek het, bring ek na hom toe, en hy vermeerder dit, en nou het ek baie. Jy dink baie keer, pastoor, ek het te min om te gee. Gee daai bietjie wat jy het, dis al wat hy vra. Die vrou by die tempel kom, en sy gooi 'n paar penninkies aan die kus, en kling, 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 en die Here raak opgewonde, hy sê vir sy disippels, wow! En hulle sê hom, wat is dit? Hy sê, dis alles wat sy gehad het. Alles wat sy gehad het, nou is sy in geloof. Die bietjie wat jy het, en die bietjie wat jy kan gee, die bietjie wat jy kan deel, die woord, die bemoediging, wat het ook al mag wees, gee daai bietjie vir die Here, en hy vermeerder dit. Soos niemand het anders dit kan doen nie. En sy gooi die kanne vol, en sy sê vir haar seuns, bring nog 'n kan, die olie loop. Sorry ma, die kanne is klaar. Loop, stop die olie. So moenie God beperk, omdat jy nie om kan glo nie. Jy kan nie die Here jou God, you can never outgive him. Jy kan nooit soveel doen, dat hy vir jou sê, stop nou, nou, stop, stop, is nou te veel, ek kan nou nie meer vir jou help nie. You can never outgive him. When you have faith, as jy jou geloof in plaas, sal hy dit vir jou vermeerder, soos wat jy nie kan dink het kan gebeur nie. Hierdie autoriteit wat Jesus ons gegee het, werk deur geestelike wette. Weet jy, hoekom is daar orde in die uitspansel? Ek lag so vir die mense, hulle het nou een planeet ontdek, 100, ek weet nie, meer as 100 ligjare van hier af met die Hubble teleskoop ontdek, en hulle kry daar water, daar is water, daar mense kan daar lewe. 100 ligjare, weet jy hoe ver is dit? Dit is die spoed wat lig kan trek in 100 jaar. Mense, jou opa groetjies sal nie as ek kan kom, ja, kom hy vandag hier weg met... Die Bybel sê die hemel en die aarde, ach die hemele behoort aan die Here, maar die aarde het hy vir die kinders van. Plek soos net aarde toe kom en begin ons toespits op wat die Here wil hê ons moet hier doen. Los die hemele en die goeders uit. Die slim mense, ek kan nie verstaan nie. Maar luister mooi. Ek weet nie hoe ek daarby uitgekom het, verskoon my. Deur hierdie autoriteit wat Jesus ons gegee het, om dit te gebruik, kan ons nie God forceer om dinge te doen nie. Ek gaan nou vir jou, lees gou saam met my, hierdie baie, baie mooie skrifie. Jesaja 45 vers 11, maar nou, dit gaan nou ander vertalings gee, maar ek sien die King James Version, wat die mees oorspronkelijkste vertaling is, het dit vertaal wat ek gelees het, dit is wat die ander daarvan sê. Jesaja 45 vers 11. Ek gaan dit so lang lees, terwyl Johannes van soek daar, This saith the Lord, the Holy One of Israel, and his maker, ask me of things to come concerning my sons, and concerning the works of my hand, command ye me. Concerning the works of my hands, command ye me. Aangaande die werke van my hande, wil ek hê, jy moet my beveel. Wie sê dit? Die Here, die God, die skepper van hele mil aarde. Sê het, the Lord, the Holy One. And the works of my hand come on in me. Met ander woorde wat ek wil, jy moet verstaan. Alles wat God klaar gedoen het, gee hy aan my en jou die reg, om sy krag te beveel. Ek het bietjie gaan kyk na hierdie woordkie command. Dit is die woordkie sava. A verb meaning to order, to direct, to appoint, to command, to charge, to be ordered, to be commanded. The word means to give an order or to command. To direct someone, it indicates commands given to people in various situations. The Lord commanded Adam and Eve to eat from certain trees, but to refrain from eating from the tree of the knowledge of good and evil. Met ander woorde, dit beteken dat God wil hê dat ons hom moet beveel aangaande die werke van sy hande, wat hy alreeds gedoen het, om te manifesteer.
Dit beteken nie dat jy die Here God beveel nie. Kijk, niemand kan God beveel nie. God is God. Hy laat hom nie beveel nie, maar hy gee aan my en jou die toestemming. Om dit wat hy klaar gedoen het, in ander woorde dit, hy sê, deur sy wonde het daar vir jou genesing gekom, dan kan jy nou sê, in die naam van Jesus Christus, beveel ek hierdie krankheid, om hierdie lichaam nou te verlaat, in Jesus' naam. I am commanding the power of God to work. Ek beveel die kracht van God om te werk. En weet jy wat? Hy sê, beveel my. Beveel my kracht. Doen dit. Okay, dit werk amper soos elektriciteit. Het is baie makkelijk om dit te verstaan. Eskom genereer die kracht. Ek weet nie hoe lang nie, maar hulle genereer die kracht, ne? Nou vat hy die kracht en hy stuur dit tot by jou huis. Die kracht kom nou van Eskom af, hulle genereer kracht en hulle stuur dit tot by jou huis. Dit word by jou huis gekoppel. En nou as jy nou kracht in jou huis wil hê, dan bel jy nie vir Eskom en sê, Eskom, sit asseblief my badkamer se lig aan nie. Dis baie van ons doen dit. Here, sal jy nie asseblief vir my dit doen of sal jy... Die kracht het al klaar gekom tot binnen in jou. Nou sê ons, Eskom sit asblief die kracht aan, hulle sal dink, jy is koekoes. Hulle sal sê, meneer, flip the switch. Sir, put on the switch. Skakel hom aan. Hoor jy wat ek sê? God het reeds aan ons, die vir ons die kracht gegenereer, en het tot binnen in jou gesplaas. I have the power of God inside of me. And it's now my obligation. Dit is my verantwoordelikheid om nou hierdie kracht te direct na die krankheid toe en te sê in die naam van Jesus. Dit het niks met jou te doen nie. Onthou jy die donkie wat vir Jesus in Jerusalem ingebring het? Die volgende dag was hy maar net weer een donkie. Niemand het eers opgelet nie. Want dit gaan oor Jesus. Dit gaan oor sy kracht. Dit gaan oor sy vermoe. Dit het niks met ek en jou te doen nie. Al wat ons moet doen, ons moet toelaat, laat die kracht deur ons vloei. Ons moet die verantwoordelikheid neem om die kracht, die lig aan te sit, die krachtskakelaar aan te sit, sodat die kracht van die Heilige Gees deur ons kan vloei en 'n lewe kan aanraak. Ek en jou deel, ons deel is net om die skakelaar aan te sit. En die Here gebruik jou, soos dat jy groei in dit wat ek jou leer, sal jy begin sensitiviteit ontwikkel van die Heilige Gees, en die Here sal sê vir jou, sê net vir die persoon, ek is baie lief vir hom, vir haar, sê net vir die persoon, ek gee om. Ek het die aan verlede Sondag, toe soek by Spar, en daar is een dametjie daar wat, sy is baie fliks, maar sy is altyd, sy maak nie oogkontak nie, maar sy is flik, sy werk, sy is een baie goeie werk, en ek sê vir hulle, luister, ek wil net vir jou sê, ek dink jy is een van Spar se beste werkers. Jo, sy kry so glimlig op haar gezicht, sy sê, dankie meneer, en die vrou se gesindheid het heeltemal verander, as sy my sien, glimlig sy vir my, en sy is nog net so fliks, en werk nog net so hard, maar weet jy wat, ek het daar, iemand het vir haar gesê, ek sien jou raak, ja, maar jy is een flikse vrou. Ek sê, ek dink, nie ek het daar dag gemaakt, nie ek dink ek het daar, dit vir die moeite werd gemaakt om daar te wees, want daar is ongeskikte mense wat daar kom oor die toon kom koop. As mense wat dink hulle slawe, en net so met hulle praat ook, so, nie hy bykie te gee, begin met wat jy het. Pastoor, ek kan nou nie iemand uit die doodheid gaan opwek nie. Het is dalk nie wat die Here nou vir jou wil hê nie. Hy dalk net hê, jy moet 'n glimlach uitdeel. Wil ek net, jy moet iets kleins vir hom doen, dan skakel jy die lig aan. Ek dink ek het die lig aangeskakel vir die vrou in Spar. Want sy het hem besef maar, ja, ek word raak gesien, dit is moeite werd om hier te wees. Wanneer jy dit doen, dan beveel jy die kracht. Jy is nie die bron nie, maar die kracht is onder jou beheer. Daar is groot reëse van die Here wat rondloop vandag, wat so vol kracht is, dat hulle kan een krachtstasie verteenwoordig, maar hulle skakel nie, maak nie connect, hulle connecteer nie, hulle connect nie, hulle het so groot in hulle self geword, hulle connect nie, om een of ander reden nie. Jy het gesag daar oor, so jy gebruik jou gesag,
om die skakelaar aan te zetten. Kom ons sit die skakelaars aan in mense se lewens. Jesus stuur sy disippels met hierdie woorde: maak siekes gezond. Hij sê nie gaan bid vir die siekes nie. Hij sê maak siekes gezond. Reinig melaatses, wek die dooies op, drijf die duivels op. Julle het dit verniet ontvang. En toe kyk ek, wat beteken die woordjie ontvang? Wat sal hy dink is dit? Lambane. Jy het dit verniet ontvang, maar you have taken hold of it. So verniet moet jy dit gee. As jy nie glo dat Jesus alles klaar gedoen het nie, en daar die kracht binnen in jou geplaas het nie, sal jy dit nie kan doen nie. As Eskom nie die kracht voorsien nie, kan jy maar die skakelaar aan soos wat jy wil, as daar nie een connectie is nie, gaan daar niks gebeur nie. Daar was in die Bybel so een geval gewees, die Joodse overpriester het 7 seuns gehad, ek sê sommer die 7 skewe seuns van Skefa. die Joodse overpriester het 7 seuns gehad, en hulle sien hoe Paulus, die kracht van die Heilige Geest, wat dier Paulus opereer, en dier die disciples opereer, en hoe die duivels uitgedryf word, en hulle sê terwijl, kom ons gaan drijf die duivel uit. Kom by een plek, en dit is baie interessant, lees aan my Handelinge 19 vers 14, een sekere 7 seuns van Skefa, een Joodse overpriester, het dit gedoen. En hulle praat met die bose geest, vers 15 sê, maar die bose geest antwoord en sê, Jesus ken ek. Ek gaan kyk toe na die woordkie ken, is ignosmi, soos acknowledge, ignosmi, to know in a beginning or a complete sense. Baie interessant, hoor mooi. Vir Jesus ken ek. Ek ken hom van die begin af. Ek ken hom baie goed. I know him completely, from the beginning. Ja, Jesus ken ek. En hy sê, van Paulus weet ek. Hierdie woordkie weet ek is, ek is nie een Griekse geleerde nie, maar ek gaan probeer uitspreek, epistomie. Het kom van twee woorde, epi, epi beteken, over, en histomie to stand. Jesus ken ek van die begin af, en Paulus staan oor kan my, to stand over. Hy sê, Jesus ken ek, van Paulus weet ek, maar wie is jylle? En die Bybel sê in vers 16, toe spring die man in wie die bose geest was op hulle en oormeester en oorweldig hulle, sodat hulle naak en gewond uit daar die huis uitgevlug het. Weet jy wat, toe ek het lees, wat besef ek? Satan ken nie sy volgelinge nie. Maar Jesus ken jou. Hy weet van jou. Jesus was die bron van krag. Paulus was die een wat die krag laat deurvloei het. So hy weet van jou, wanneer jy die kracht van die Heilige Geest toelaat, om deur jou te vloei. Maar die wat het nie het nie, is oorgegee aan sy mag. Sien, ek wil weer sê, in Satanse koninkryk kan hy jou baie seer maak. Maar in Godse koninkryk weet hy van jou. Hy sal jou nie durf aantwal nie, want hy weet dat jy weet. As jy net weet wat jy moet weet, en jy weet dat hy weet, dat jy weet, dan sal jy in oorwinning lewe. Ek sluit, God se geneesende krag is klaar opgeweg en elke weergeboorde, geesgevulde kind van God klaar gedeponeer. Dit hang nie van God af of sy kinders in oorwinning gaan lewe nie. Die gelowige moet hulle gesag uitoefen om enige en elke kursus te slaag en in 'n oorvloedige lewe te lewe. Psalm 107 vers 1 en 2 is my so mooi. Ek dink nie ek het daar op nie, Johan. Ek wil dit graag lees. Hy sê, loof die Here, want hy is goed, want sy goedertierentyd is tot in ewigheid. Vers 2, dit moet die verlostes van die Here sê, wat hy uit die nood verlos het. Die Engels sê, let the redeemed of the Lord say so, whom he has redeemed out of the hands of the enemy. Let the redeemed of the Lord say so. Jy moet leer om jou mond oop te maak. Gesag en autoriteit te neem, nie meer toe te laat, dat jy gebuk gaan onder omstandighede nie. Kom uit jou omstandighede uit, kom uit onder jou omstandighede, spreek die woord van gesag en autoriteit, in die naam van Jesus, en vat jou oorwinning. Hy het dit klaar vir jou gegee, die krag is klaar opgewek, het is tot by jou gebring, nou moet jy het gebruik. Kom ons buig ons hoofde. Vader, baie dankie vir die groot liefde wat jy aan ons geopenbaar het, toe jy ons gered het
ons sondes vergewe het, ons voete op 'n ewige rots geplant het, U Heilige Gees krag binne in ons geplaas het en ons die gesag en autoriteit gegee het om in hierdie lewe as konings en priesters te heers. En vanmôre wil ons sê, jammer Here vir die geleenthede wat ons het nie gedoen het nie, maar ons vra dat U ons sensitief sal maak vir die leiding en die stem van die Heilige Gees, sodat ons nie net sal hoor nie Here, maar sal doen wat die Gees van die Here vir ons sê ons moet doen. Dat ons sal optree as gesante en generaals van die Here God, wat ons gered het en ons geroep het, wat ons gesalf het en ons gestuur het. Ons wil vanmôre net weer sê, hier is ons Here. Dankie dat U ons aandoen met die Heilige Gees krag wat binne in ons is, 'n fontein van lewende water wat uit ons binneste uit opspring, sodat ons 'n dorstige wêreld kan hoop gee, van Jesus kan vertel. Gebruik ons Here in U koninkryk, soos U wil, is my gebed in Jesus se naam. Amen.